Hallo julle, ek is Benny van Swift. Ons is vandag hier by die Parys produksieveiling. Ek staan hier met Styn Steenkamp. Styn, sê vir my bietjie, hoe was die veiling vandag? Hi Benny, nee, baie dankie vir die voorreg. Dankie ook aan Swift Vee wat die veiling vir ons kom bywoon het. En jy het weer vandag gesien Swift het so groot rol gespeel. Dis lekker om hier bo in die Vrystaat te kan kom veiling hou en dan het ons manne van reg oor die land wat koop en dankie dat julle dit vir ons moontlik maak. Ons as teelers waardeer dit verskriklik baie. Ja, ek dink dit was 'n baie groot suksesvolle dag. Ons het 'n 100% verkope en dis maar wat jy as teeler wil hê. En ja, jessie, ons van ons kant af wil ons net dankie sê vir al die kopers vandag. Dis vir ons, dit bly vir ons 'n groot voorreg, maar ja, ons is nou aan die einde van die jaar en ons het 'n paar veilings agter die rug. Ek dink 7 vir die jaar, so ons is ook bly dis verby en ons kan nou 'n bietjie gaan rus en ons dinge regkry vir volgende jaar. En namens my en Chart, my broer van twee broers, en Marius hulle van Atari, wil ons net dankie sê vir die jaar en vir al die kopers en die ondersteuning en dankie vir die pad wat ons kon stap vir die jaar met Swiftvee. En dan wil ek sommer net dankie sê aan Vleis Sentraal ook wat vir ons werklik waar vandag 'n baie baie goeie veiling aangebied het. Styn, baie dankie. Ons sien werklik uit na volgende jaar en alle voorspoed en ja. Dankie Benny, ons waardeer en dankie dat julle hier was. Ons waardeer.